Well, eat onsie milk, AMG, see only the baby, 43. Baie sleek. Klein bietjie wit daai daarso. Maar dis die design language van AMG. Wakker gehad in die AMG. Dit's eintlik net die Baba 43, so dit is nie die 5.5 liter V8 nie, soos die groter boeties nie. Dis die Baba, dis die C-klas. Ek skakel net gou 'n klein bietjie die aircon aan. Sy bass note is aan, so sy quad tailpipes is aan. Ek sit hom in sport en sit hom in reverse. Sorry about that. En let's see. Soos julle kan sien, het hy 'n complete top-down virtual reality kamera. Agtertoe kyk. Moenie worry nie, kids. Ons doen nie 120 nie. Ons kyk net die acceleration op 60 gewees nou. Ons check 'n bietjie nou. Die wat ek nou draai in sport. Ek gaan nie gat uit sit nie. Hier's karre en kom ons kyk. Oh. Dis daai right klank. Net 60 kinders, net 60. Moenie worry nie. En ons gaan nou net rustig cruise. Ek gaan net nou miskien op 'n bergpas vir julle wys wat hierdie ouetjie tot in staat is. Miskien moet ek die agtergrond gebruik om vir julle te verduidelik. Dis 'n V6 baie turbo 3 liter Formatic as ek nou reg het. Ek dink daar's 2 uit die 5 kilowatt krag aan tap en ek dink daar's 520 Newtonmeter tok. Maar jou Newtonmeter tok beteken low down grunt. Jy kry dit al klaar tussen 2000 revs en 4000 revs. So jou dash time in hierdie ouetjie is 4.7 people, that is Porsche's times. Ek praat van gewone Porsches, die 911s en so aan, die gewone 911s. Unbelievably smooth ride, selfs in sport. Ek sal net vir julle van die technical details verduidelik van sport. Hier kan julle sien, dit is die AMG se magic button. Dit is soos maar ek kan nie daai woord gebruik nie. In elk geval, hy's nou in comfort, so jy wafting along at 80 km an hour. Dit natuurlik hier ook kan jy jou speed stel, speed settings. So sit hom in sport. Ok, in sports plus op hierdie pad verkieslik nou nie eintlik nie, maar dan sit ons ook vir hom sy bunsen brander aan. Hy het quad tailpipe agter, so eers nou die klank hoor nie. Ek sal net nou demonstreer, maar daai rooi knoppietjie is die babykie wat hom maak dat die honde huil en die kinders uit hulle prams uitspring.
kyk hierdies, ons sit nou op 'n secret location, en ek sit ongelukkig agter 'n baie stadige kar. Ek wil net hê julle moet hoor hoe klink die power plant. Skus tog vir daai. Die V6 het 'n ongelooflike hel, eerder as 'n growl soos die V8. En ek jammer om te sê, maar die V6 het gewoonlik nie dieselfde krag obviously as 'n V8 nie. Maar die power uptake van sê nou maar tweede en ek sit agter 'n poepel. Ek kruip teen dit is 'n 80 sone, né? So, het julle daai graal gehoor? Is 'n evil graal. Mense, hierdie kind wil nou afdraai. Maar hy gaan nie. Want hy's van Durban wil. Jammer. Okay, al gaat hy. Hy. As hy. En dankie sê vir hierdie man. En dis konsentrasie. Ons is in 5de nou. Ons gaan deep sweeper bend nou na your lifter. En ons bietjie op die freak gear down. As I said, secret location. Kernbomme en al daai goed. Ons hard op bietjie. Het so 'n bietjie opgekeer. Upcoming car. Dit is nie kamikaze is nie. En 5de en 4de. Deze. As ek hierdie wag met my klere uitgetrek doen. Okay, en ons kyk 'n bietjie. Scan. As jy 'n bietjie vinnig ry, nou dan keer af. Laat jou gears die werk doen vir die breek. En keer af. And there you have it, kiddies. My goodness. Ja. Dis 'n baie diep kar. Maar soos AMG's. Maar naderhand verstaan 'n mens as jy 'n gunrun gedoen het, my dogter noem dit 'n gunrun. Sy is by the way die fotograaf in hierdie en die videoloog Mila. Sy het van kleins af 'n gunrun gedoen. You gun the car and you run. So as jy 'n bergpas moet vat en jy het nie 2.5 miljoen of 2.6 miljoen vir jou top of the line regtige sportskarre nie. En jy wil nie 'n Bentley koop nie want dit's baie ostentatious. Sorry. I love Bentleys. Hierdie ouetjie, net 'n 43. This was my 45. We'll get the job done. Ongelooflike kar. Albert se rev counter. Wel. Gegee die prys, moet ek dit 9 uit 10 gee. Prysgewys. Bietjie duur vir my sous. Hoor en uit.